As jy sê die nie deel is van jou planne met Dimpo nie, hoe gaan dit werk? Het jy al met 'n prokureur gepraat? Ek is bekommerd oor haar, sê. Sy gaan aan asof niks gebeur het nie. Dalk kan ek help met die twins. Hoe kan ons hulle help om dit te proses as Auntie Ivy sê daar's niks om oor te huil nie? My hart gaan uit na die visagies. Ek sal by Tannie hoor of hulle iets nodig het en of ons op enige manier dit kan makliker maak vir hulle. Ons Esther. Hy gaan seker maak alles is reg vir die diens. Hy wil alles perfek hê vir sy pa.